Hallo daar en welkom medereisigers. Ons gaan vandag op 'n regte ontdekkingstog, 'n buitengewone reis deur die wêreld van ontwerp. Ek is jou gids op hierdie eksamensafari. Ons gaan die diverse, fascinerende landskap van graad 7 tegnologie saam verken. Net soos jy in 'n natuurlewe dokumentêr die geheime van die bos sou ontdek, gaan ons vandag die fynere besonderhede van ons tegnologie-vraestel fyn dophou. Reg, kom ons spring weg sodat jy ten volle gewapen en voorbereid is vir daardie eksamen. Hier is ons oorlewingskaart vir vandag se ekspedisie. Ons begin by ontwerpoorwegings, doel en voorkoms. Dan verken ons grafiese kommunikasie, daarna kyk ons na dimensies en skaaltekeninge en ons rond af met 2D en 3D tekeninge. As ons hierdie roete mooi volg, sal niemand op die staptog verdwaal nie. Deel 1. Ontwerpoorwegings, doel en voorkoms. Dit is regtig die fondasie van goeie ontwerp. Dit bring ons reguit by vraag 16 op ons roete. Vat gou 'n oomblik en dink hieroor. Wat beteken dit werklik in die regte wêreld as ons sê 'n produk is geskik vir die doel? Wel, die maklike antwoord is natuurlik dat dit aan sy basiese doel moet voldoen. As dit 'n stoel is, moet jy daarop kan sit. Maar 'n ware suksesvolle produk moet hierdie belangrike oorlewingsvrae slaag. Vir wie presies is dit gemaak? Waarvoor presies word dit gebruik? Is dit heeltemal veilig en is dit koste-effektief om te bou? En deesdae absoluut krities, affekteer dit die omgewing negatief. Sien, 'n goeie ontwerp kyk altyd na die groter prentjie. Nou ja, vraag 17 handel oor 'n groot woord, ergonomika. Maar moenie skrik nie, dit is eintlik baie eenvoudig. Dit is daardie kenmerke van 'n produk wat dit gebruikersvriendelik, gemaklik en bo alles veilig maak vir ons menslike liggame. Dink net hoe 'n voelse vlerk perfek gevorm is vir sy lyf om te vlieg. Wel, presies so moet 'n stoel byvoorbeeld perfek gevorm wees om jou rug te ondersteun. Dan kry ons vraag 18, estetika. In die natuur sien ons byvoorbeeld die pragtige helder kleure van 'n pou om aandag te trek. Vir ons produkte is estetika daardie eienskappe wat dit mooi en aantreklik laat lyk. Dit sluit natuurlik die kleur, die vorm en selfs die tekstuur in. Dit is daardie faktor wat sorg dat 'n produk jou oog vang. Goed, ons stap nou oor na ons tweede gebied, grafiese kommunikasie en tekenkonvensies. Dit is letterlik die universele taal van ontwerp. Kom ons kyk sommer gelyk na vrae 19 en 20, want hulle loop hand aan hand. Vraag 19 vra waarom ons hierdie grafiese taal gebruik. Wel, dit oorbrug daardie lastige taalgrense. Jy kan vandag 'n plan in Suid-Afrika teken en 'n bouer in Japan sal presies weet wat jy bedoel. Maar vraag 20 herinner ons baie mooi dat daar reëls is. Tekenkonvensies is die amptelike reëls en lyntipes wat almal moet volg. Dit is ons oorwoud se onbreekbare wette. Kom ons slaan ons veldgids oop by vraag 21, sodat ons hierdie verskillende lyne kan uitken. Daar is 4 kritiese spesies hier. Eerstens, buitelyne. Hulle is smal, donker en dik en wys vir ons presies waar die sigbare rande van 'n voorwerp is. Tweedens, konstruksielyne. Dink aan hulle as die geraamte. Hulle is smal, ontsettend lig en onthou, jy vee hulle nooit uit nie. Derdens is daar verborgde detail. Daardie dun, donker stippellyne wat wys wat weggesteek is. En laastens, die dimensielyne. Dit is die smal lyntjies met die skerp pyle aan die ente wat vir ons die presiese mates wys. Hou hierdie gids in jou agterkop. Nou is ons by gebied nommer 3, dimensies en skaaltekeninge. Hier gaan ons letterlik kyk na hoe ons die wêreld om ons meet. Luister nou mooi na die streng reëls vir vraag 22 en 23. Vraag 22 se reël is absoluut krities en mense val so maklik in hierdie slaggat. Mates word altyd in millimeter aangedui, maar en hier's die vangplek. Jy mag glad nie die letters MM op jou tekening neerskryf nie. Jy skryf net die getal, soos 10. As ons by vraag 23 kom, is daar 2 dinge oor daardie lyne wat jy moet onthou. Die grenslyne mag nooit fisies aan jou voorwerp raak nie. En die dimensielyn, hy moet heeltemal parallel met jou buitelyn hardloop. Geen uitsonderings nie. Dit bring ons by vraag 24, 'n bietjie van 'n breinbreker. Wat dink jy? Waarom gebruik ons skaaltekeninge? Wat doen jy as jy 'n hele rugbyveld wil teken? Of dalk die fynste ratte van 'n horlosie? Dit gaan mos nou nie natuurlik op 'n gewone stuk papier inpas nie. Presies, en dit vloei perfek in vraag 25 in. As iets te klein is, gebruik ons 'n opskaal, oftewel 'n vergrotingsskaal. Jou tekening is dan groter as die regte voorwerp. Dink aan 'n skaal van 2 tot 1. Dis byvoorbeeld ideaal vir ontwerpers van juwele. Aan die ander kant het ons die afskaal, die verkleiningsskaal.
Dit is soos om na 'n reusagtige olifant van ver af te kyk. Jou tekening word kleiner as die regte voorwerp gemaak, soos 1 tot 2 as jy dalk 'n motor of 'n huis sou teken. Ons nader nou die laaste en definitief mees opwindende skof van ons safari, 2D en 3D tekeninge. Dis waar plat idees in regte lewendige dinge begin verander. Kom ons spring weg by vraag 26, die vryhandskets. Dis daardie vinnige rofwerktekening wat jy vinnig op papier neergooi as jy 'n idee kry. Al wat jy nodig het is 'n AB-potlood en 'n stuk papier. Geen liniale nie. En om dit bietjie lyf te gee vir vraag 27, gebruik ons beskaduwing. Daardie skaduwees en lig laat jou plat 2D-tekening onmiddellik soos 'n 3D-illusie lyk en wys fantastiese diepte. Vir vrae 28 en 29 begin ons baie meer tegnies raak. 'n 2D-werktekening is hoogs akkuraat. Dit word met regte instrumente geteken, maar dit wys slegs 2 dimensies, gewoonlik net lengte en hoogte. Dis die bloudruk waaruit die bouer kan werk, maar die 3D-tekening wat vraag 29 verduidelik, dit is die volle konsep. Dit wys jou al 3 dimensies in detail, lengte, breedte of hoogte en natuurlik die diepte. Uiteindelik is ons by ons heel laaste waarneming in die veld, vraag 30. Daar is 'n belangrike verskil tussen skyns- en isometriese tekeninge wat jy verseker moet ken. Met die skynstekening, wat ons ook obliek noem, wys die vooraansig in sy ware vorm direk na jou toe met daardie dieptelyne wat presies teen 'n hoek van 45 grade afloop op blokkies papier. Isometries aan die ander kant word op daardie spesiale isometriese ruitennet geteken waar die lyne teen 'n sagter hoek van 30 grade lê. Maak seker jy kan daai twee uitmekaar uitken. Sjoe, en net so bereik ons die einde van ons eksamen-safari vandag. Ons is deur daardie komplekse oerwoud van ontwerpopregnis, al die verskillende lyntipes, dimensies en al daardie skaaltekeninge. Met alles wat ons vandag bespreek het, is jy meer as gereed om hierdie vraestel uit te oorlê en met vleiende vaandels te slaag. Maar voor ek jou laat gaan, vat hierdie een gedagte saam met jou. Nou dat jy die formele taal van tegnologie vlot kan praat en drome in realiteit kan teken, wat gaan jy eendag ontwerp? Sterkte met daardie eksamen ontdekkingsreisigers, julle gaan briljant doen.